Welkom by ons gesprek vandag oor die kompleksiteit van 'n lewe binne die strukture van tegnologie. Die wêreld is soveel anders as selfs 10 jaar gelede. Tog staan ons as gelowiges binne hierdie wêreld en kan ons nie effektief leef met onsself of ander sonder om die aanpassings te maak wat van ons gevra word nie. En ons kan tog nie so volksvreemd leef dat niemand met ons kan koneksie vind. Lees saam met my uit Jesegiel 36. Ek sal julle 'n nuwe hart en 'n nuwe gees gee. Ek sal jou hart van klip verwyder en aan jou hart van vlees gee. God nooi ons om ons harte te ondersoek. Hy gee 'n baie duidelike uitnodiging om te vernuwe, om by te leer en aan te pas in verhouding met hom. Hy neem ook aktief deel in hierdie uitnodiging deur aan ons aan te bied om die proses te fasiliteer. Ek sal vir jou 'n nuwe hart gee. Per implikasie moet ek as mens dan ontvanklik wees vir vernuwing. Hierdie uitnodiging geld ook vandag, binne die konteks van al die tegnologiese vooruitgang en aanpassings. God weet tog alles. God is tog nie verras oor die bestaan van kunsmatige intelligensie nie, maar wil graag deel van ons bestaan, ons denke en ons harte wees tydens hierdie seisoene van verandering. Net soos wat die ontwikkeling van tegnologie voortdurende druk op ons lewens plaas om aan te pas, so plaas dit ook druk op ons geesteswêreld om aan te pas. Die pas waarteen die wêreld funksioneer, veroorsaak dat ons nie tred hou met die verandering in ons binnewêreld nie. Dit is dan hierdie binnewêreld, ons harte, waar ons verhouding met God ook moet aanpas. Hier lê die uitnodiging dan weer eens van God af. Hy nooi ons om ook in hierdie tye van ons harte te vernuwe en aan te pas met die wêreld, maar ook met hom. Ons moet onthou dat God niks het om te leer nie. God weet alles. God weet ook alles wat nog gaan ontwerp word en tot stand gebring sal word. God is reeds daar en weet reeds hoe die mens daarop gaan reageer. Elke generasie sal verskillend reageer en verskillende vlakke van weerstand bied teen dit wat moet groei en dit wat moet verander. Die reaksie sal varieer van openlike opgewondenheid tot frustrerende leerprosesse, tot blatante weerstand en ontkenning. Hierdie emosies is wat mense tot konflik met mekaar kan lei. Omdat ons nie noodwendig mekaar se ingesteldhede verstaan of herken nie, maak dit kommunikasie moeilik en vertroebel dit verhoudings. Dit veroorsaak dat mense mekaar verkeerd verstaan, dat ons nie mekaar se agendas kan vertrou nie, en dat gedeelde doelwitte van groepe op die rotse kan loop. Die spoed waarteen die verandering plaasvind, het 'n direkte invloed op die verstoring wat mense binne hulle siege beleef oor verandering. Hoe vinniger en hoe meer omvangryk die verandering is, hoe meer storing beleef mense die verskuiwing van doelwitte en strategieë. Hoe groter die effek van verandering op die daaglikse funksionering van mense is, hoe meer weerstand kan daar wees teen die vernuwing. Meeste mense is baie meer gemaklik met voorspelbare verveling as dramatiese, opwindende verandering. Dit voel vir my lyk dat God ons as gelowiges nooi om die fokus op hom te hou. Die realiteit van vooruitgang is groot en sigbaar. Tog bly God konstant in die dinamiese prosesse hier rondom ons. Sy uitnodiging is tot opname van verandering en groei, maar met ons fokus op hom, op sy karakter, wat oor tyd tog dieselfde bly. Soos 'n baken. Terwyl ons deur die veranderinge uitgedaag en meegesleep word, sê God om ons oë gerig te hou op hom. Ek wonder oor die karakter van die mens en die spesifieke uitnodiging van God. God herinner ons daaraan dat indien ons ons fokus op hom wat onveranderlik is hou,
ons nie verswelg sal voel deur die spoed en die omvang van alles wat nuut en vreemd is nie. Hy bly bekend en 'n veilige hawe. In die proses nooi hy dan ook dat ons die realiteit van die verandering nuut oor hom sal voel en sal groei en dat ons afhanklik in die stabiliteit en voorspelbaarheid sal bly. Hy wil ons vashou en ons die ervaring gee dat maak nie saak hoe ver of hoe vinnig of hoeveel die wêreld verander nie. Hy bly dieselfde. Die wêreld vra diep en betekenisvolle fokus op onsself. Ons word verlei deur allerlei mediums om te kyk hoe diep ons in ons eie persepsies kan leef. En dan verdrink ons daarin. God nooi ons na die teenoorgestelde. Maak nie saak hoe verlore jy raak in Facebook of in Instagram of kunsmatige intelligensie toeps nie. Hy is waar hy altyd is en bly bereikbaar vir ons almal. Ons beleef nie dat God ons wil weghou van die wêreld van tegnologie nie. Hy nooi ons egter om binne hierdie wêreld die balans te hou, om wel by hom uit te kom en die realiteit van sy bestaan deel van ons wêreld te maak. Hierin kan 'n balans van die aanneming van moderne tegnologie goed wees, maar gebalanseerd met die ewigheidswaarde van die Almagtige God. Kom ons bid saam. Almagtige God, dankie vir die ewige liefde vir ons. Dankie vir hierdie uitnodiging na 'n lewe van koneksie en bewussyn met U. Ons is so dankbaar vir die voorbeeld wat Christus aan ons voorhou. Hy was deel van die wêreld, volledig mens, maar altyd in verbintenis met God die Vader. Gee ons die krag om die voorbeeld na te volg. In hierdie dinamiese, wonderlike wêreld en die hoogste waarde tot ons geloof by te voeg, in die dade van liefde aan mekaar en aan God.